Goeiemôre, 9 Oktober en hier volg die wêreldnuus. So, ons sien dat die shutdown gaan nog steeds voort hier in die US government, weens die Democrats wat nie wil vote vir die nuwe budget nie. En dit sal nou begin 'n impak hê op travel, air travel. So, as jy beoog om in die volgende paar dae Amerika toe te vlieg, kan jy verwag dat jy gaan delays kry. Of as jy in Amerika bly en jy moet hier rondvlieg, kan jy moontlik delays kry. Daar was al klaar eergister en gister delays by sekere lughawens en die delays is weens 'n tekort aan ATCs. Nou die ATCs hier in Amerika is essential workers, hulle mag nie stryk nie, hulle moet werk, maar hulle word nie op die oomblik betaal nie, so baie van hulle gebruik nou soos call out sick en so aan. Wat dan stres op die res van die ander sit wat 'n delay veroorsaak, want daar's nie genoeg ATCs in die torings nie. Dieselfde met die security, die TSA amptenare wat die security doen. Hulle is ook essential, hulle moet werk, hulle word nie betaal nie, so daar's hulle ook 'n minderheid van hulle. So ons sal nou sien dat daar definitief 'n impak gaan wees op vlugte wat gedelay word of dalk gecancel word op sekere plekke weens 'n tekort aan TSA agents en ATCs. Hooplik kan hierdie klomp mense hulle dinge uitsorteer. Laas keer toe daar so shutdown was, het die Democrats 34 dae uitgehou voor hulle gekyf het. So, en hulle weet net nie wat se skade hulle berokken aan hulle eie mense nie. Maar nou ja, hulle wil politiek speel, dis maar hoe dit is, lyk dit vir my. Die groot nuus vir vandag is die deurbraak tussen Hamas en Israel. Hulle het geagree op die eerste fase van die peace deal. En die eerste fase is in verband met die release van al die hostages, al die lewendige hostages uit Gaza uit, die Israel hostages, dan ook die release van sekere Palestynse prisoners wat in Israel sit, en dan ook dat die Israelse weermag terugtrek in Gaza tot op 'n sekere punt. Hulle gaan nie uit Gaza nie, maar hulle trek dit terug tot by 'n sekere punt. Nou, vandag moet die Israelse regering daarop vote, en as hulle daarop vote en hulle aanvaar die Israelse kant, dan is dit aanvaar. Dan lyk dit my hier teen maandag behoort ons te sien dat die hostages vrygelaat gaan word. Intussen lyk my Trump beplan om soontoe te vlieg, moontlik hierdie naweek al, Midde-Ooste toe te vlieg, om daar te gaan deelneem aan die res van die plan, van die peace talks. So, dit beweeg nou in 'n goeie rigting, waar daar nou 'n skietstaking is, en dan die mense gaan begin release word, vir al die hostages wat in Israel sit nou al vir meer as 2 jaar. Dan is daar 'n probleem met, ek weet nie wie het die platform Discord, wie gebruik dit vir social media nie, maar daar het 'n hacker ingegaan en meer as 70,000 ID-foto's is geleak en so aan. As jy op die platform Discord is. Nou hier is een ding van social media wat jy moet verstaan. As jy nie wil hê iets, jou foto's of wat jy sê of so moet publieke kennis raak nie, dan moet jy nie social media gebruik nie. So, maak nie saak of jou settings hoe ook al op social media sit nie. Dit kan gehack geword en so iets wat jy nie wil hê die ander mense in die wêreld moet weet nie, moet dit nie op social media sit nie. Is my rekening is oop. Jy kan aangaan na my foto's kyk en sien wat ek sê en so, en ek het nie 'n saakie, die res van die wêreld kan kyk aan, dit maak nie vir my saakie. Maar ek gaan nie goed daarop sit wat ek nie wil hê die res van die wêreld moet sien nie, want dit kan gehack en gerelease word. So jy moet verstaan die impak wat social media op mense se lewens kan hê. Die Oekraïne-oorlog intussen gaan aan. Dit word nie meer baie gerapporteer in die nuus nie, want daar's ander goeders, maar die Oekraïne-oorlog gaan nog steeds aan. Rusland stryk nog steeds intensief op die Oekraïense energiestelsels. Hulle probeer al die kragstasies uitbom, railroad uitbom. Hulle probeer dit nou weer moeilik maak vir die winter wat kom, dat die mense met koud kry en in die donker sit. Maar Oekraïne trek terug. Hulle het gisternag weer gas aanleg daar in Rusland geslaan met long range. En die ding gaan net oor en weer gaan. Hulle het ook met 'n offensief begin, 'n counter-offensive begin in die Donetsk area om van die Russe terug te dryf. So hierdie ding gaan aan. Putin wat Kamsdag
wel al gepraat het van hy wil nie flippend sê nie, hy soek die hele Oekraïne. So, dis nou baie duidelik. Maak nie saak wie met hom praat en wie wat sê nie. Hy het Oekraïne invade om die hele Oekraïne te vat en hy gaan fight tot hy het kry, of tot elke laaste een van sy soldate dood is. En weet ek nie waar, ek sê begin al Kubane inkry om te kom hy upfight. Hy het al Noord-Koreans gekry en nou kry hy Kubane. En die lande wat hulle mense stuur, hulle kan sien, daar word so baie mense dood elke dag van die soldate. Hy het al meer as 1 miljoen van sy eie soldate verloor, maar hulle sal hulle soldate stuur om te opoffer hulle lewens vir Rusland. Nie vir Rusland, hulle opoffer hulle lewens vir een siek dictator. Dis al. Wat sy ego te groot is, om te erken het 'n moeë fout gemaak. Maar nou ja, ons sal sien hoe ver gaan dit. Dit gaan nog baie ver gaan. Dit gaan nie vinnig. En die oorlog kan stop onmiddellik, vandag, as hy besluit hy trek sy magte uit Rusland uit Oekraïne uit, dan is die oorlog verby. Want Oekraïne gaan nie hom attack in Rusland na die tyd nie. Hulle wil net hulle eie land bou. So, Brittanje, daar is nou weer berig oor Brittanje, hulle uitvoer, export mos die meeste van hulle plastic waste en so aan in Afrika lande, en een nou vandag gesê, hulle mis uit op omtrent 2 biljoen pond, Britse pond, industrie, deur hulle plastic te export na ander lande toe, wat hulle dit recycle. As hulle 'n recycling system in hulle eie land het, kan hulle 2 biljoen pond maak daarmee. So, ons sal sien wat sê die regering van UK, of kan hulle iets te doen met daai ding, dat hulle self bietjie vir hulle self inkomste kan kry. Het gaan help met revenue. Nou, bietjie in die history, vandag, soos vandag, 9 Oktober, in 1936 het die Hoover Dam begin met sy kragopwikkeling, dis mos 'n hydroelektriese krag, en krag begin maak vir die stad van Los Angeles. Nou die Hoover Dam is so 3-4 ure se ry buitekant Los Angeles, en hulle het die ding juis gebou om krag aan te lê vir Los Angeles, so die kragtale loop oor die woestyn op pad, en die Hoover Dam nou voorsien krag aan Las Vegas en al die stede rondom die Hoover Dam daar in Nevada, en dan ook obviously nog steeds krag voorsien aan Los Angeles. In 2006 vandag het Noord-Korea hulle eerste nuclear test gedoen. Rocketman, hulle het hulle eerste nuclear test gedoen. Hulle is nou 'n nuclear nation, hulle het nuclear wapens. Hoe goed die wapens is, weet niemand nie. Die warhead kan werk, maar die delivery stelsel, hulle weet nog nie goed. Hulle het al missiele gelanseer om te toets, dan die goed net oor Japan gekom en weer in die see geval. So, hulle claim dat hulle kan tot in Los Angeles en die Weskus van Amerika skiet met 'n nuclear, maar weet, dis soos baie dinge wat lande claim. 'n claim is een ding, jy moet dit eers kan bewys, is 'n ander ding. En dan ook laas jaar, 2024, vandag het Hurricane Milton impact gemaak hier op Florida, wat meer as $34 biljoen se skade gemaak het. Dit was 'n category 3 hurricane. Ons is lucky so ver, ons trek nou al in die middel van Oktober, en ons het nog nie een hurricane gehad hierdie season nie. So ons is lucky, daar was 2 wat laasweek hier aangekom het, maar dat al 2 weggedraai in die see. En as een op die oomblik daar in die Weskus van die Weskus van Amerika, en hy drag ook weg in die see in. So ver is ons gelukkig met hurricanes wat nog nie landfall gemaak het en groot skade gemaak het nie. Hierdie tyd van die jaar is ons hurricane season by ons. Maar oké, dit is dan die nuus vir vandag in die history, en dan sien ons mekaar weer môre. Geniet die dag.